Die Groot 5 persoonlikheidsmodel kategoriseer persoonlikheidseienskappe in 5 dimensies. Dit word wyd in sielkunde gebruik om individuele verskille te bepaal. Oopheid vir ervaring, kreatiwiteit, nuuskierigheid en bereidwilligheid om nuwe dinge te probeer. Pligsgetrouheid, organisasie, betroubaarheid en doelgerigte gedrag. Ekstroversie, geselligheid, assertiwiteit en energievlakke. Instemmendheid, medelee, samewerking en betroubaarheid. Neurotisisme, emosionele onstabiliteit, angs en niemerigheid. Die model help om gedrag in persoonlike en professionele omgewings te voorspel. Die Groot 5 model bied waardevolle insigte in persoonlikheidseienskappe. Begrip van hierdie dimensies kan selfbewustheid en interpersoonlike verhoudings verbeter.